is tannie Flossie. Ek en Daisy is so opgewonde, ons kan nie wag om haar Bybelstories met julle te deel nie. Nou maats, julle, Isak was nou 60 jare oud en daar was nie meer genoeg kos vir hom en sy familie in Kanaan nie. Toe sê God vir hom om te gaan bly by die Filistyn koning Abimeleg. Maar God beloof, hy sal mooi kyk na Isak en sy familie. Julle, maar daai slinkse Filistyne het oogies gemaak vir Isak se vrou Rebekka, want sy was pragtig. En Isak besluit toe, hy gaan vir hulle sê dat dit nie sy vrou is nie, maar dat dit sy sussie is, want hy's bang hulle maak hom dood om met haar te wil trou. En op 'n dag sien hierdie koning Abimeleg hoe Isak vir Rebekka liefkoos. En toe vertel Isak om die hele waarheid. En koning Abimeleg het sy mense gewaarsku en gesê, julle los vir Isak en Rebekka uit. Ek sal julle doodmaak as julle enigiets aan hulle doen. God het so mooi gesorg vir Isak julle. Hy het baie ryk geword, net soos sy pa Abraham. En op 'n dag raak daai koning Abimeleg jaloers, omdat dit so goed gaan met Isak. En hy jaag hom weg. Arme Isak het weggetrek, maar elke keer as hy begin kamp opslaan en wil waterputte grawe, word hy en sy familie weggejaag deur die mense van daai lande. Hulle moes 3 kere oppak en wegtrek julle, voordat hulle by Berseba 'n tent kon opslaan. Maats, God het die hele tyd vir Isak en sy mense gesorg, vir kos en vir water. Na baie lank kom daai koning Abimeleg eendag by Isak kuier, want hy het gesien en gehoor hoe God vir Isak en sy mense gesorg het, al was hulle oral weggejaag. En Abimeleg wou eerder vrede maak, en Isak moes beloof dat hy hom nie sal doodmaak nie. Abimeleg was maar baie versigtig vir Abraham se God julle. Ek sê nou eers kubai, ek vertel julle volgende keer van Jakob wat jok vir sy pa. Tada! Maats, as Isak nie aangehou het om God te vertrou, om vir hom en sy familie te sorg nie, sou hulle seker honger gelei het. Dit het gemaak dat hy en Abimeleg vrede kon maak en nie kwaad bly vir mekaar nie. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, help ons om aan te hou glo, al kry ons swaar. Help ons om die vrede te bewaar. Amen. Ek en Daisy gesels weer binnekort saam met julle, hoor. Totsiens.